Daar kom tye waarin ons onseker voel oor God se liefde. Maar dit gebeur gewoonlik as ons eie onsekerheid ons aan kant betrap. Kom ek verduidelik. Ons is seker wie moet iets aan 'n slegte situasie doen en dan wonder ons oor God se liefde. Ons is onseker hoe om die dood te hanteer want nou pas dit nie meer by ons prentjie van hoe lewe en hoe liefde moet lyk nie en dan is ons onseker oor God se liefde. Ons is onseker as ons hoop begin verdwyn en dan wonder ons oor God se liefde. Die wonderlike is dat God weet van ons onsekerheid. God weet dat ons by tye heeltemal onseker voel oor God se liefde. Maleagi 1 vers 2 sê die profeet wat God sê: "Ek het julle lief," sê die Here, "maar julle vra, hoe het u ons lief?" En dan interessant herinner God hulle aan hulle geskiedenis, aan die feit dat God hulle soveel keer gehelp het en vir hulle omgegee het. God se geskiedenis, God se storie het met ander woorde 'n track record. So jy kan teruggaan in die geskiedenis en kyk waar het God oral 'n verskil gemaak? Het sy deur mense wat hy aangeraak het om te help? Het sy deur mense te troos deur die Heilige Gees op watter manier ook al? Maar een van die grootste simbole in die geskiedenis van God se track record van omgee is juist die simbool van die kruis. En ons het juist 'n klomp kruise hier agter ons. Aan die kruis het God se seun sy lewe kom gee juis om te wys hoe lief God vir ons het. God is liefde. So as ons onseker is en wil vra, God, het U ons lief? Vat 'n pen en teken vir jou op 'n papier of op jou handpalm teken jy vir jou 'n kruisie. Of jy maak vir jou kruisie van hout waaraan jy kan raak. Of jy koop vir jou kruisie van hout waaraan jy kan raak. Of jy koop 'n kruisie wat jy as 'n simbool om jou nek kan hang met 'n kettingkie. My punt is net so seker soos jy fisies aan die kruisie kan raak, net so seker is God se track record van liefde. Want God is nog nie altyd dieselfde God. God gee nog altyd vir ons om. God is nog altyd seker van sy liefde vir ons. Kom ons hou daarin ook vas. Leef geïnspireerd.